Zolang is wat jij wil. Jij voelt niet een slang niet. Jij blij een worm. Oh, Bessy. Ik wil niet een slang worden niet. Oh, maar Benji. Nou daarvan gepraat. Jij kan verschrikken niet een slang worden niet. Maar weet je wat je kan worden? Sjoe, Bessy. Nou voel je mij vast. Jij kan een kind van God worden. Een kind van God? Ja, Benji. Maaikies, help mij gauw voor Benji vertel. Johannes 1 vers 12. Maar, aan allemaal wat om aangeneem het, die wat in om gloe, het hy die recht gegee om kinders van God te worden. Sjoe, Benji. Dit is een moeilijke vers. Benji. Onthou jy waaroor ons al alles gelees het, dat die geskenk van die ewige lewe van God afkom, en dat ons dit nie verdien nie, en dat God regverdig en vol liefde is, en dat God Jesus gestuur het om in ons plek dood te gaan, en dat Jesus die derde dag opgestaan het en nou lewe. Ja, ek dink ek onthou, onthou jylle maaikies? En, baie belangrijk, Benji, wat is die vers wat aan die Amanda ons geleer het? Johannes 14 vers 6. O ja, dis wat dit staan. Jesus is
die weg, die waarheid en die lewe. Daar is hy, Benji. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Dus, om al hierdie wonderlike goed te ontvang, namens vergifnis, skoonwas, die ewige lewe, moet ons na Jesus kom om dit te ontvang. Want hy is die weg, die waarheid en die lewe. Dis awesome, Bessie. Maar ek is vanavond 'n bietjie stadig. Maatjies, julle moet my verskoon. Ek is maar net 'n boekwurm. Bessie, wat probeer jy sê? Ai, ou Bendy. Ek het dit, die Bybel sê. Glo in die Heer Jesus en jy sal gered word. Dis mos nou eenvoudige. So, ek moet net glo in Jesus, dan word ek gered. Jip, jip. En om te glo in Jesus, beteken om na Jesus te kom en hom te aanvaar as my koning en my redder. So, ek erken vir Jesus dat ek hom as my koning en redder aanvaar. Jip. Maar Bessie, ek kan nie vir Jesus sien nie. Ai, ou Benji, dis hoekom ons in geloof na Jesus kom. Jy moet glo dat Jesus lewe en dat hy na jou luister. O, so geloof is om te glo dat Jesus lewe en dat hy luister as ek bid. Al kan ek hom nie sien nie. Ja, Benji! En as jy Jesus aanvaar en in hom glo, dan maak hy jou 'n kind van God. So, as ek Jesus aanvaar as my koning en redder, dan aanvaar hy my en word ek God se kind. Yes! Is dit nie wonderlik nie, maatjies? Het julle al vir Jesus aanvaar? Die Bybel sê, Jesus klop aan die deur van ons harte. En as ons harte vir hom oopmaak, dan sal hy daarin kom woon. Dus, ek behoor aan Jesus, ek behoor net aan hom, ek behoor aan my vader, ek kan nie wag dat hy moet kom. Woe! Ja, dis wonderlike nuus, Bessie. Ek het Jesus aanvaar as my koning, dus behoort ek nou aan hom. Mooi so, Benji, en nou moet jy elke dag jou Bybel lees en bid, dat jy vir Jesus kan leer ken. En glo my, hy is die beste vriend. By Jesus is ware lewe. Maaties, dit klink na 'n goeie plan, nee. Ek gaan verseker elke dag my Bybel lees en bid. Verseker, Benji. Oeh, ek sal jou weer sien. Tot ziens, maat. Tot ziens, Benji. Bye, Bessie. Ach, maaties. Dit is wonderlike nuus. Maar nou gaan ek eers 'n bietjie teken. Ek wou al heel week teken. Ah, wat gaan ek teken, maatjies? Wat dink julle? Wat van ek teken 'n voël, of 'n blom? Wat van die maan of 'n skip? Oeh, dit is nou moeilik. Ek gaan die maan teken of dalk Benji. Ek teken 'n prentjie, Bambo. Ek het nie 'n klou wat jy teken nie. Nou, ek het die maan en 'n by probeer teken, maar ek moet sê, dit lyk nie baie soos 'n maan of 'n by nie. Nope, glad nie. Maatjies,
dank je toch. Ik hoef niet een mooi prinkje te tekenen voor ik die eeuwige leven krijg niet. Dan zal ik dit nooit maken. Benji. Dan, dat je nou dit noemt. Het eeuwige leven. En vergifnis. Waar krijg ik dit nou weer? Bambo, dit is een goeie nieuws. Jij krijgt het eeuwige leven en vergifnis bij Jezus. Bij Jezus? Ja, Bambo, jij moet in geloof naar Jezus komen. Geloof dat hij leeft en dat hij luistert en dan die geschenk bij hem aanvaard. Ik moet geloof dat Jezus leeft en dat hij naar mij luistert. Maar die Bijbel zegt in Johannes 1 vers 12. Maar allemaal wat om aangeneem het, die wat in om geloof, het hy die reg gegee om kinders van God te word. So, Bambo, as jy na Jesus kom en hom aanvaar as jou koning en jou redder, dan aanvaar hy jou as sy kind. Dan word ek die kind van God. Ja, Bambo, die Bybel sê ook, Jesus klop aan ons harte, en die wat hulle harte vir hom oop maak, kom hy in en maak hy hulle syne. Jippie! Benji, ek hoor jou. Sal jy asseblief saam met my bid? Jy sien, ek wil ook Jesus aanvaar as my koning. Kom eens bid, Bambo! Heere Jesus, ek het u vergifnis nodig. Kom, red my. Ek aanvaar u as my koning. Hier is my hart. Amen! Bambo, ek is so bly! Hi Benji, dude. Kan ek jou geheim vertel? Sure, Bambo. Is iets fout, Benji? Iets het in my hart gebeur en het pas nie by my Bambo image nie. Bambo, jy gaan altyd 'n cool worm wees. Wat het gebeur in jou hart? Borrel in my, want ek is so bly. Jesus het my lief. Vir my vir gesterf en gereed van verderf. Ja, Jesus het my lief. Bambo, hoera vir die nieuwe Bambo worm. Bessie gaan so bly wees. Bambo, dit is wonderlik. Ja, dit is. Bambo, jy behoort nou aan Jesus. Maaikies, daarom kan ons nou hierdie liedjie sing. En die maaikies wat aan Jesus aangeroep het en aangeneem het, kan saam met my sing. 1, 2, 3. Ek behoort aan Jesus. Ek behoort net aan hom. Ek behoort aan my vader. Ek kan nie wag dat hy moet kom. O, ek behoort aan Jesus. Ek behoort net aan hom. Ek behoort aan my vader. Ek kan nie wag dat hy moet kom. Mooi! Sjoe! Gat. Wat nou, Bambo? Benji, as ek dan een kind van God is, dan kan ek nie meer steel nie. Hy stem saam, Bambo. Maar hoekom sê jy nou so? Want Benji, een kind van God steel nie. Hi, Bambo, dis waar. Wat doen een kind van God alles, maaikies? Ek weet nie. Nog nie lekker nie, maar ek weet dat een kind van God steel nie. Dis waar, dis ook om Bessie gesê, ons moet elke dag ons Bybel lees en bid, dat ons Jesus en God kan leer ken, en dat ons kan weet hoe ons moet lewe, en hoe ons kinders van God moet wees. Hoi, ja, ek behoor dan die Vader, ek kan nie wag dat hy moet kom. Ek kan nie wag dat hy moet kom. Jy! Oh, so, maar
die oomblik raak nou bietjie te groot. So ek gaan op 'n hoë noot eindig. Cheers dudes. Cheers Benzie. Bye. Bye Bambo. Maatjies, Bambo is so bly en dit lyk asof hy sommer 'n traantjie wil huil. Maatjies, nou dat dit net ek en julle is, kon julle verstaan wat ons geleer het vanaand? Ek hoop dit het meer sin gemaak as my prentjie. Maatjies, onthou, Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Dus, die Jesus het, het lewe. Tot ziens, maatjies. Lekker slaap. Ek behoort aan Jesus. Ek kan nie wacht dat hy moet kom.